Madre Madrid. Madre Madrid. Madre Madrid. Julle moet skree vir die een. Ons het enetjie nog R500 compliments van bokse en die son. R500 toch aan die man. Kijk daar vir die man sy kar asseblief. Ek kan nie tol nie. Waar denk julle? Nommer 1. Okay. Nommer 2. Nommer 3. Nommer 4. Nummer 6.